Vriende, ons sê ook welkom aan die online kykers. Mag vanoggend ook vir julle geseënd wees saam met ons. Ons lees uit die Here se woord saam verder uit 1 Petrus hoofstuk 2. 1 Petrus hoofstuk 2. Ons gaan twee kort verse lees, maar twee geweldig betekenisvolle verse, of net vers 11 en vers 12. 1 Petrus hoofstuk 2. Maar terwyl ons ons Bybels voor ons oop het, kom ons lees, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die voorreg mag hê om die woord oop te maak en te weet U praat met ons daaruit. Dis deur die Heilige Gees geïnspireer en het waarde om ons te onderrig in die lewe en ons te leer hoe om te lewe. So ons kom stel onsself oop vir die Gees, ons is ontvanklik om te hoor wat U in hierdie dag ook vir ons wil sê, sodat ons kan lewe tot eer van U naam. Ons dankie. En ons eer U in Jesus se naam dat ons as kerk op hierdie manier ook by mekaar kan wees om 'n verskil te maak in die wêreld waar U ons elkeen geroep het. Amen. 1 Petrus hoofstuk 2 vanaf die 11de vers. Belangrik die woordjie geliefdes. In die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is. Hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Kom ons lees tot sover toe. Mag die Here ons help om sy woord ook te verstaan in hierdie oggend. Vriende, tot dusver die afgelope paar sondae wat ons gesels het uit 1 Petrus uit, het ons vir mekaar vertel en ons met mekaar gepraat oor die voorregte en die verantwoordelikhede wat ons as volgelinge van Jesus Christus het, sy disippels het, wat in hierdie dae die kerk van Christus vorm. Nou belangrik is dat Petrus die klem bietjie skuif. Hy help ons om te verstaan dat ons as Christene moet reageer, met ander woorde, daar moet reaksie wees. Daai reaksie moet lei tot 'n bepaalde aksie of optrede na alle terreine van ons lewe toe. En hierdie reaksie, aksie word bepaal deur die verantwoordelikhede wat die nuwe lewe in Christus inhou. Dit wat ons tot dusver toe vir mekaar gesê het. So Petrus kom praat met ons en hy sê, hoe lyk jou elke dag se lewe? Hoe wil die Here hê dat ek en jy elke dag sal lewe? En dan ons gehoor, hy begin in hierdie gedeelte as hy met ons praat, dan sê hy een kort woordjie, hy sê geliefdes. En dit het broederliefde in gedagte, onderlinge liefde vir mekaar, geliefdes. Iets wat buite die Christelike gemeenskap nie bekend is nie, iets wat nie baie gebruik word nie, maar binne die gemeenskap van gelowiges 'n gebruikelike bekende term is wat mense mekaar noem. Waar kom dit vandaan? Dit kom vandaan van die feit dat gelowiges opgeneem is in die liefde van God. Dit beteken dat gelowiges aan mekaar gebind is deur die liefde van God. En terselfdertyd binne hierdie opset waar hy die brief skryf, dat die apostel en die gemeente en die gelowiges onderling aan mekaar verbind is. Maar hy gaan verder, hy sê, geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. So hy beklemtoon hulle hoedanigheid as vreemdelinge en bywoners. En dis woorde wat hy reeds vroeër in die boek 1 Petrus gebruik het. Maar hierdie woorde vreemdelinge en bywoners herinner ons in die eerste plek aan Abraham destyds toe hy in die vreemde land was, toe hy gesê het, ek is 'n vreemdeling, ek is 'n bywoner. By Dawid kry hierdie woorde 'n stuk geestelike betekenis as hy uiteindelik skryf en sê, hoor tog my gebed, Here, en luister na my hulpgeroep, moenie swyg by my trane nie, want 'n vreemdeling is ek by U, 'n bywoner soos al my voorgeslagte. Waarmee help dit ons? Dit help ons die beeld van vreemdelinge en bywoners om te verstaan dat ons as mense op aarde het nie 'n blywende stad nie. Ons is op pad na die toekomstige, ons soek
die toekomstige. Hierdie wêreld het geen vaste verblyfplek nie. Ons is op soek na die toekomstige. Ons het dit verlede week vir mekaar gesê, ons sê dit vandag weer. Ons burgerskap is uiteindelik in die hemel, maar ons is burgers van die hemel van waar ons af ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag. Wat beteken dit? Ons is in hierdie wêreld. Ons moet hier leef, ons moet hier bly, ons moet hier werk, ons moet blootgestel word aan al die dinge wat in die wêreld gebeur, maar nie die groot maar. Ons het 'n ander leefstyl en ons het uiteindelik 'n ander leefwyse. Daarom dat hy vir ons kom sê, ek en jy is 'n burger van die hemel. 'n Burger van die hemel wat 'n disipel is, wat op so 'n manier in hierdie wêreld moet optree, dat dit sigbaar is en sigbaar word, dat ons deur die Heilige Gees lewend gemaak is. So ons moet anders as die wêreld lyk. Ons is in 'n vreemde land eintlik, reisigers in 'n vreemde land. Wat sê hulle vir ons? Moenie die vreemde gebruike van 'n vreemde land aanleer nie. Moenie te gemaklik raak in hierdie vreemde land waar jy 'n vreemdelinge en bywoners is nie. Daarom skryf hy sê, daarom dring ek by julle aan om nie aan die sinnelike begeertes toe te gee nie. Wat bedoel hy daardeur? Hy sê, moenie jouself toegee aan die vleeslike en die begeertes wat dui op 'n ongeredde natuur nie. Een van die vertalings skryf, hy sê, bly weg van die tipiese aardse menslike begeertes af, die begeertes wat jou gedurig van binnekant af aanval. So wat gebeur? Ons is nuwe mense. Nuwe mense wat dood is vir die begeerlikhede van die vlees, maar ons is voortdurend in 'n stryd tussen die gees en die vlees. Ons is nog steeds blootgestel aan versoekings. Ons word steeds opgeroep om teen versoeking weerstand te bied. Maar ek en jy kan vir mekaar sê, ons weet hoe hierdie goed werk. My lewe op 'n vleeslike vlak ignoreer en ontken dikwels die geestelike vlak van die Heilige Gees wat binne in ons werk. Ons verloor ons sensitiwiteit vir die werking van die Heilige Gees in ons lewe. Wat skryf Petrus hier? Hy sê, as dit gebeur, as ons toegee aan sinnelike begeertes, dan verwoes dit ons lewe. Dit verwoes die mens wat deur die Gees van God vernuwe is en wat eintlik deel is van die nuwe en ware lewe. So wat skryf Petrus in vers 12? Hy sê, hoe maak ons dan? Hoe maak hierdie nuwe mens wat ek en jy is, wat vreemdelinge en bywoners is, maar tog geliefdes is, wat in 'n vreemde land bly en nie die vreemde land se gewoontes moet aanleer en gemaklik raak in die teenswoordige wêreld nie. Hy sê, gedra julle altyd goed. Gedra julle altyd goed. Ongeag die plek of die omstandighede waarin ek myself bevind as 'n gelowige, moet ek sorg dat my gedrag onberispelik is. My gedrag moet uiteindelik die koninkryk van God bevorder en getuig van lewensvernuwing. Nou waar bly ek en jy? As ons praat oor die wêreld waarin ons bly, dan moet ons vir mekaar sê, ons leef op die oomblik in 'n samelewing waar respek en agting ontbreek. Ons leef in 'n wêreld waar mense wreedaardig gewelddadig vermoor word. Ons leef in 'n wêreld waar diefstal en oneerlikheid en korrupsie voorkom asof dit normaal is. Ons leef in 'n wêreld waar gesag ondermyn word en verdag gemaak word. Ons leef in 'n wêreld waar vroue en kindertjies onsedelik aangerand en mishandel word. En daarom dat die Here vandag vir ons moet sê, julle wat my kinders is, julle wat sê dat die Gees van God in julle gees getuig dat julle kinders van God is, kom sê hy, julle moet julle altyd goed gedra. So kom hy hierdie gemeente hier gesit het. So kom hy Luipaardsvlei gemeente wil gebruik as 'n plaaslike gemeente, want hy sê, julle is geroep, julle doel op hierdie aarde is om standpunt in te neem teen die aftakelende werking en kragte wat die menslike samelewing wat in hierdie omgewing is, wat dit afbreek en wat dit vernietig. Julle kan nie weghardloop en maak asof dit nie julle verantwoordelikheid is. Wat gebeur? Dit lei tot kritiek. As Christene begin optree teen hierdie goed, lei dit tot kritiek.
kritiek van buite en dikwels kritiek van binne. Dis kritiek wat dikwels erg en ongeregverdig is. Dis kritiek waarteen ek en jy dikwels weerloos is. So wat bly oor? Wat oorbly is om so te lewe. Goed en reg op te tree, dat ons hulle wat ons met valk oë dophou, wat soek na die foute, wat die vingers wil wys en sê maar julle maak so en julle doen dit, dat ons hulle van die teendeel kan oortuig, dat ons uiteindelik instrumente sal wees wat vervolgers in aanbidding voor God sal bring. So wat vra die Here van my en jou in 2022? Wat vra hy van Luipaardsvlei gemeente en 'n gemeenskap waar dit nodig is dat hy sigbaar gemaak word? Hy vra 'n lewende demonstrasie van deernis en van die karakter van Jesus Christus deur ek en jy wat vandag sê ek glo in die Vader, die Seun en die Heilige Gees. 'N lewende demonstrasie. Mense wat getrou bly aan die beginsels van die Koninkryk van God en wat volhard daarin om goed te doen en goeie werke te bly doen. Onthou Matteus 5 vers 16, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is kan verheerlik. So belangrik, ons wat so maklik moedeloos raak oor die wêreld rondom ons, moenie die getuienis van 'n voorbeeldelike lewe geringskat nie. Doen wat reg is, doen wat goed is, moenie ontmoedig word as jy weerstand en kritiek en teestand kry nie. Tree op so 'n manier op dat jou lewe die fynste ondersoek sal slag. Want dit bring 'n einde aan die vals beskuldigings. Dit bring eer en verheerliking aan die Here. Liewe vriende, die beste manier om 'n einde te maak aan vals beskuldigings is 'n heilige lewe wat toegewy is aan die bediening van genade in die naam van die Here Jesus Christus. Ek dink aan die lied wat sê, "This house is not my home, I'm just a passing through." Ons is vreemdelinge en bywoners. Ons moet daarteen waak dat ons die teenswoordige wêreld lief kry, dat dit te lekker in die wêreld is, dat ons nie meer 'n verskil maak nie, dat ons nie meer lig is nie, dat ons nie meer sout is nie. My vraag aan jou vandag, waar jy kom elke dag, sien mense die verskil in jou lewe raak? Kan mense uit jou lewe uit die onderskeiding maak van wat is reg en wat is verkeerd, of sê hulle, "Jesus, dis 'n lekker ou daai"? Mag die Here ons help. Mag ons dien as lig in 'n wêreld wat die pad na die lewe nodig het. Mag die lig wat ons skyn oorvloedig wees in hierdie wêreld. Mag ek en jy sout wees wat die bederf teenwerk op 'n manier dat God daardeur verheerlik word. Mag die Here ons gebruik. Mag ons die gemeente wees en die gemeenskap wees wat nie bang is. Bang vir ons getuienis en wat nie bang is om te doen wat reg en goed is in die oë van die Here nie. Kom, ek gee vir jou tyd om met God te praat. Here, U spreek ons vandag aan as geliefdes. Mense wat aan U verbind is, mense wat aan mekaar verbind is, mense wat aan die wêreld verbind is.
om mense wat uiteindelik vreemdelinge en bywoners is. Wat nie verlief moet raak op die gebruike en die handelinge van hierdie vreemde wêreld waarin ons is nie. Here, help ons om nie die teenswoordige wêreld lief te hê nie. Help ons om onsself altyd goed te gedra. Mag die koninkryk deur ons sigbaar word. Mag ons nooit ophou om goed te doen en goeie werke te doen nie. Mag ons lig so voor die mense skyn, dat ons goeie werke kan sien en dat ons Vader in die hemel verheerlik mag word. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Ons groet ons aanlyn kykers tot 'n volgende keer. Mooi dag verder. Totsiens.